Ja, sterker duivels daarso. Spel wat weer gaan begin van 'n merwe. Toeskouers wat die paviljoen vol gepak word. Pragtig, die bal bemeester. Lyk daarso soos Jock Botha. Ja, dit lyk soos Kelvin van Wyk heel agter. Afgeneem Pieter van der Merwe, na trek Pieter van der Merwe, die gevaar binne setter van Grey College, en hy slaan eerste skote op die ras van Royen. Ja, skitterend Pieter van der Merwe, jong, hy het aandele gekoop in die eerste 2 minute van elke wedstryd. Laat 10 op die rug. Ja, Jan van der Merwe, doelskop, ja, suiwer in die middel. Ja, dis 7 punte teenoor 0, 4 minute verstaan. Van der Westhuizen. Wat voor opgeteld deur JJ Tron, dan af van een Westhuizen toe. Van een Merwe, van een Merwe sien die gaping en daar trek Ian van een Merwe. Benito Gouda had sy buitenkant, een skoppie voor en toe. En Benito Gouda gaan druk Grey College sy tweede 3 van die middag. Ons het genoem is daar die centerpaar. Goede rugby, Ian van een Merwe, 3 nader van een Merwe. Ja, nee, ongelukkig nie. Telbord wat. Yes. Straatskop, ja, dis Monnas die eerste punte. Kloos een bykie met die 1-hoog, dan 3 hy nader van de Merwe. Straatskop, hy kyk om bykie na. Ja, hy is net links voorbij. Ja, dis dalk nie die standaard wat van de Merwe gewoond is nie. Hy plat getrek van de Westhuizen uit aan Heinrich Tron. En soos een center is Heinrich Tron op pad. Word hy plat getrek. Grey College wat nou baie naby kom aan hierdie doellyn. Benito Gouda trap terug na binne toe. Benito Gouda, daar gaat hy. Sy tweede 3 van die dag. Grey College is die derde een. Ja, hierdie senderpaar. Edwan gevaarlik. Die, die wolke wat oor ons hang en kookwater rugby. Ian van der Merwe. Geen foute met daardie skop nie. Die paardekraal monument om so weeklik sulke goeie rugby te kan sien. JJ Tron, daar gaat JJ Tron. Hy gaan druk sy 3. Die kaptein van Grey College. Hy rond af. Vir van der Merwe. Linkervoet. Ja, Lykeveld reeds terug draf, maar nee, dis regs verby. Belangrike oomblik, 5 minute oor. Kan hulle die koel deur die kerk kry, vinnige tikskop hê oor die lyn. Nog 'n 3 vir Grey College. Dis hierdie keer Marno Stopwolf. Hy het vir John Henry Smit vervang. Ook laat. Ek dink hulle was dalk die verskil vandag in hierdie wedstryd. Want is dit nie JJ Tron is wat die bal dra nie, is dit dan Stopwolf. Kan hulle self laat tel. En versin wat vir my uitgee, steekskoppie vorentoe. Word agterna gejaag en hier is die geleentheid. Die witbulle gaan keier agter die doellyn vir die eerste keer. Ja, Justin Viljoen. Ons het nou net van die jongman gepraat, bietjie rond. Definitief instructies van die kantlyn, Dylan Meiners. Meiners, hy gee vir Oersen. Ja, die kantlyn wat wen. Ja, om die bal besit maklik afgestaan. Ek gaan die Grey man, meneer Edwan Trieter, hier langs my geleentheid. Baie geluk aan Grey College. Edwan, wat dan die wedstryd wen, 31-10. Wesley, 'n baie groot voorreg gewees. Veilig terug.